Hey, goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings. Ons is besig met ons oordenkings uit Showtyd uit Openbaring uit. Net op 'n persoonlike noot wil ek daarom volgende vir my ma sê baie geluk met haar verjaarsdag. My ma verjaar vandag. Ek wens haar regtig 'n baie mooi en 'n geseënde dag toe. Ook sommer 'n afkondiging voor ek dit vergeet. Vrydag is daar pannekoekverkoping. So julle kan pannekoeke bestel voor Vrydag. Ek sal ook die advertensie vir dit sommer weer vir almal uitstuur ook. Maar ons is besig met 'n reeks oor Openbaring. As van julle daar agterkom maar jy het nou van dit gemis gisteroggend se erediens, die oggenddiens en die aanddiens het ook oor twee gedeeltes oor Openbaring gegaan. So as jy dit wil kry en dit wil luister sodat jy al die tekste in Openbaring kan volg, is jy baie welkom. As jy dit dalk nie opgespoor het nie, stuur dit vir my WhatsApp en ek stuur die link met liefde vir jy. Ons is volgend by Openbaring 3 vanaf vers 14. Skryf aan die leraar van die gemeente in Laodicea. So sê die Amen, die geloofwaardige en ware getuie, hy deur wie God alles geskep het. Ek weet alles wat julle doen. Ek weet dat julle nie koud is nie en ook nie warm nie. As julle tog maar koud of warm was, maar nou, omdat julle lauw is, nie warm nie en ook nie koud nie, gaan ek julle uit my mond uitspoeg. Julle sê, ons is ryk, skatryk en ons het niks meer nodig nie. En julle weet nie dat julle ellendig en beklaanswaardig is nie, arm, blind en kaal. Daarom raai ek julle aan om by my goud te koop, wat deur vuur gelouter is, sodat julle ryk kan word, en koop wit klere, sodat julle kan aantrek en julle skande, julle naaktheid nie gesien word nie, en koop oogsalf om aan julle oë te smeer, sodat julle kan sien. Ek bestraf en tug elkeen wat ek liefhet. Laat dit dan vir julle erns wees en bekeer julle. Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek by hom ingaan en saam met hom die feestmaal hou en hy saam met my. Elkeen wat die oorwinning behaal, sal ek saam met my op my troon laat sit en net soos ek ook die oorwinning behaal het en saam met my Vader op sy troon gaan sit het. Elkeen wat kan hoor moet luister na wat die Gees vir die gemeente sê. Vriende, dis die laaste van die sewe gemeentes. Nou, elke brief het hierdie formule dat die Here Jesus stel homself bekend, wie hy is, en dat hy alles weet wat hulle doen. Elke gemeente dan word daar iets mooi van gesê, ek sien hierdie mooi goed raak, en dan ek het die volgende teen julle. Dis die typiese formule, so dat wanneer dit dan anderste is, daar baie sterk klem daarop gefokus word. So is in hierdie gemeente, omdat daar niks mooi van hulle gesê word nie. Daar word eindelijk net gesê, jylle is nie koud of warm nie, maar jylle is lauw, daarom gaan ek jylle uit my mond uitspoeg. Nou die beeld sluit aan by die waterprobleem wat die stad gehad het. Hulle het nie water gehad nie, so die water is letterlik met pype vir 10 kilometer ver na die stad toe gelei, en dan het die water lauw geraak, en dit was rarig sleg en ondrinkbaar. Jesus sê, jylle is soos daai water, wat geen mens kan drink. As iemand een water proe, dan spoeg hulle dit uit hulle mond uit, so sleg is dit. Jylle is so, ek gaan jylle uit my mond uitspoeg. En hoekom? Want sien, hierdie mense het gedink, hulle het niks nodig nie. Hulle is ok. Daar was rarig een selfgenoegsaamheid, een selftevredenheid, en ek is selfwaan by hulle gewees. In die jaar 60 na Christus was daar 'n groot aardbewing en die stad is eintlik half vernietig in die aardbewing. Hierdie stad, anders as die ander stede, het vir Rome gesê, ag, julle het nie nodig om ons te help nie, ons bou sommer gou self die stad op. En hulle het die stad herbou en 'n indrukwekkende gimnasium en groot stadium gebou met groot hekke en pilare, regtig die ongelooflikste goed gebou. Geld was nie 'n probleem. Hulle het die ongelooflikste klere gemaak. Dit was rarig
In ons taal vandag sal jy sê designer klas. Hulle het, wat is daai ryk pakke wat die man so aantrek, amper sê ek Armani suit, ek weet nie wat die regte woord vir die gemaal het, regtig die ouens het die beste klere gehad. En Jesus sê vir hulle, julle is eintlik arm en kaal en blind. Dis natuurlik nog 'n sinspeling op die oogsalf waarvoor hulle so beroemd was. En Jesus sê, julle het al daai goed, maar dit help julle niks nie. Dit help julle niks nie, want julle is arm en kaal en blind. Julle weet nie eers wat by julle aangaan nie. Vriende, dit kan maklik gebeur, dat ek en jy in situasies waar dit goed gaan, situasies waar ek en jy regtig hard gewerk het om finansieel vir onsself te sorg, dat jy op 'n punt kan kom waar jy dink, maar ek het dit gedoen. Ek het dit reggekry. Ek het hard geleer op universiteit. Ek het hard gewerk sodat ek hierdie kan bereik. Maar die groot gevaar is dat jy op 'n punt kom waar jy dink, ek is okay. En jy vergeet die afhanklikheid van God. En dit is wat hier gebeur het in hierdie gemeente. Hierdie mense het nie meer in 'n diep afhanklikheid van God geleef nie. En daarom wil hierdie teks ook vir my en jou uitdaag en vra, leef ek en jy nog afhanklik van God? Want nou, daar staan in Matteus in die saligsprekinge, geseend is hulle wat weet hoe afhanklik hulle van God is. Nou hierdie ouens het dit definitief nie geweet nie. Definitief nie. Maar weet jy dit? Weet jy hoe afhanklik jy van God is? Dink jy is okay op jou eie? Dan sê die Here, as jy maar koud of warm was, maar nou is jy lou. En hier is 'n probleem. Fix dit. Kom tot bekering. Ek staan by die deur en ek pleit. Hoor my stem. Maak oop dat ons saam 'n maaltyd kan hê. Amen. Kom ons bid hierdie mooi gebed saam. Here Jesus, breek vandag vir my die brood van die lewe. My hart is honger. Bewaar my daarvan om vir een oomblik te dink dat ek my siel kan voed met dinge. Bewaar my van die illusie dat dinge soos geld en gerief my ooit blywend sal kan versadig. Bring dit tog aan my verstand dat die diepste vorm van geluk voortvloei uit 'n verhouding met U. Amen. Vriende, mag jy 'n pragtige dag hê. Mag jy die teenwoordigheid van die Here ervaar soos jy in afhanklikheid van Hom lewe. Amen.